Volgende op Diepe Waters. Ek sê nie gebel het nie. Jy kan huis toe gaan as jy wil. Gys, vat dit rustig. Alles wat jy voel en beleef is deel van die proses. Chupa, hoe gaan dit? Great, vang 'n seat. Ek kry vir jou menu. Nee, dankie. Ek wou net gehoor het of jy al met Auntie G gepraat het. Hoekom is almal op my case vandag? Ons moet gesels oor jou gedrag hier by Helderhoop. Jy het ingestem om die reëls na te kom en jy het jou woord gebreek. Wie gee sy familie op vir 'n wildvreemde vroumens? Ja, dit is eintlik vreemd. Ek bedoel, is by sy huis en sy kinders en kleinkinders tree op. Hoe het sy jou so vinnig vergewe? Blykbaar gaan daar verskeie wonderwerke die Kersfees gebeur. Dinge verander. Maar onthou, mens vind familie op die vreemdste plekke. Waar was ek? Ekskuus. Hey. Sanet, jy's veilig. Dis maar oukei. Ek het 'n belofte aan Jana en aan myself gemaak en ek gaan dit hou. Ah, hier sy nou. Arno, die eienaar van Helderhoop, dames en here, Arno van der Westhuizen. Stille nag, heilige nag, Jesus kind. Sy spyt jy's nie daar nie. Ek voel skuldig. Loop jou eie pad, selfs al maak dit ander ongemaklik. Hoor jy, ek gaan net vir 'n minuut of twee gaan sit. Hierdie was maar 'n lang dag gewees. Ek ken die gevoel. Moenie worry nie, ek het dit. Gebore vir ons.